Goeiemôre vriende, so hier op die Saterdag die 18de April 2026. Ek hoop julle het sommer 'n lekker dag. Dit lyk my dit wil so 'n bietjie reënerig raak. Maar ons het baie die water en die reën nodig, nee, maar mag dit vir julle 'n wonderlike dag wees. Kom ons raak net bewus van die Here, sommer so daar by jou waar jy sit, waar jy besig is om miskien te staan, te ry. Raak net bewus van die Here se teenwoordigheid. Vader, ons slaan ons oë op na die berge, waar sal ons hulp vandaan kom? Ons hulp is van die Here wat die hemel en die aarde gemaak het. Amen. Vriende, mag daar vir julle genade en vrede en oorvloed wees omdat julle God ken, Jesus ken en die Heilige Gees ken. Ja, ons is nou hier by Timoteus, ons is nog steeds by die gedeelte wat ons vir mekaar kom sê, Paulus vriende, is eintlik besig om sy dood af te wag. Dis vir hom 'n slegte tyd. Hy skryf Timoteus, hy sê dis my geliefde seun Timoteus, heel moontlik in Efese op daai stadium 'n jong ou daarso vriende, 'n jong prediker daarso. Hulle is mense wat tot bekering gekom het. Hy's in hierdie Efese waar dit eintlik 'n goddelose stad is. Christene word vervolg. Dit is nie maklik nie, liewe vriende. So Paulus kom praat hier met Timoteus, met sy seun. Hy probeer hom eintlik moed gee, hy probeer hom raad gee, hy probeer hom wysheid gee. Hy probeer vir hom sê hoe moet hy optree. Dit is maar waaroor al hierdie vorige gedeeltes ook in 1 Timoteus gegaan het, né? En dan kom ons hierso nou by 2 Timoteus 2 vers 14 waar Paulus vir hom nou die volgende sê. Weer die wysheid raad wat hy vir Paulus vir Timoteus kom gee. Hy sê vir Timoteus, hou aan om die gelowiges aan hierdie dinge te herinner, né? Die feit dat ons saam met Christus gesterf het en ons het ook saam met hom sal lewe, hy moet hulle herinner daaraan. Hy moet hulle herinner daaraan, liewe vriende, dat ons sal saam met hom regeer, maar as ons hom verloon, sal hy ons verloon. As ons ontrou is, bly hy getrou, hy kan homself nie verloon nie. Nou kom sê hy, hou aan om die gelowiges aan hierdie dinge te herinner en vermaan hulle ernstig voor God om op te hou stry oor woorde, né? Om op te hou stry oor woorde. Nou, baie interessant vriende, as ons nou net hierdie een sinnetjie vat, woorde skep 'n realiteit, né? Is dit nie so nie? Woorde skep 'n realiteit. Ek het al baie vir julle gesê, ons in Spreuke ook al daar gepraat. En mens moet so pas op vir woorde, né? Vermaan hom ernstig vir hom op te hou stry oor woorde, want die een sê nou so, die een interpreteer die woorde so, die ander een interpreteer die woorde so, en dan is daar 'n moewiese bekleierery daar, né? Want dan stry ons nou oor woorde. Het die een het nou so gesê, het die een het nou so bedoel, het die een het nou nie so bedoel nie, né? Dit is maar baie keer waaroor ons baie keer verskil oor woorde. Wat is die inhoud van woorde? Wat het die een bedoel daarmee? Nou kom sê Paulus vir Timoteus, hy sê man, dit het geen nut nie. Dit het geen nut nie om nie stry oor woorde. Dit het geen nut nie, sê hy. Hy sê en is net skadelik vir die hoorders, né? So wanneer jy weet nou self wanneer 2 mense beklei, dit is eintlik glad nie lekker of 3 mense of 4 mense. Dit is glad nie lekker om dit te hoor. Die man en vrou beklei, miskien by 'n braai of waar ook al. Dit is net nie lekker vir die ander mense om daarna te luister nie. Almal voel ongemaklik, hulle weet nie lekker wat om te doen nie en so aan nie. En dit kom sê Paulus vir Timoteus. Hy sê Timoteus, jy is hierso in hierdie gemeente, jy's 'n klomp van hierdie ongelowiges hierso, hulle kyk hier heeltyd na julle. Jy moet baie mooi kyk daar hoe hierdie mense optree en dan moet jy maar hulle 'n bietjie vermaan, sê hy. Hou aan om die gelowiges aan hierdie dinge te herinner en vermaan hulle ernstig voor God om op te hou stry oor woorde. Dit het geen nut nie en is net skadelik vir die hoorders, né? So dit is altyd 'n ding wat ek dink ons moet onthou. Maak nie saak in watse verhouding ons staan nie. Ons moet altyd mooi kyk dat ons nie stry oor woorde nie, want baie keer, liewe vriende, as ons stry oor woorde, vra net wat dit die ander ene bedoel, né? Dit is nie altyd so maklik nie, ek weet, maar vra wat dit die ander ene bedoel. Baie keer het die een dit nie so bedoel nie. Miskien is die ander ene in 'n sleg situasie op daai stadium. Hy of sy is sensitief vir goed. Mens weet mos dan nie altyd nie, ons bly mos net maar mense, ek en jy, né? So, Paulus kom sê net vir hom, hoor hierso, hou op om te stry oor woorde, dit het geen nut nie, is net skadelik vir die hoorders. En dan vers 15, lê jou daarop toe om jou tot beskikking van God te stel as 'n arbeider wat die goedkeuring van God wegdra, né? Hy sê,
Moenie stry oor woorde, moenie oor hierdie goed. Hy sê nee. Hy sê weet jy wat jy doen? Lê jou eerder daaroor toe dat jy tot beskikking van God sal wees, né? Plaas daarvan dat ons stry oor woorde, dat ons met mekaar se kele afgaan, kom sê hy, stel dit tot beskikking. Jy sê God, Here, hier is ek. Ek is tot u beskikking, Here. Ek wil doen wat u wil hê. Ek wil u goedkeuring wegdra, Here. Ek is vir u 'n arbeider. Ek wil my nie skaam vir u werk nie, né? Dis wat hy hierso kom sê nie. So hy sê dit is spesifiek vir Timoteus, maar ek dink ook dit is mens kan sê dis globaal vir alle gelowiges. Kom ons lees weer. Hy sê lê jou daarop toe om jou tot beskikking van God te stel as 'n arbeider wat die goedkeuring van God wegdra, 'n arbeider wat hom vir sy werk nie hoef te skaam nie, wat die woord van die waarheid suiwer verkondig, né? Maar vers 16, maar die onheilige en sinlose praatjies moet jy vermy, want die wat dit versprei sal nog verder in goddeloosheid verval en hulle woorde sal voortvreet soos kanker. Onder hulle is daar Hymeneus en Philetus wat van die waarheid afgedwaal het deur te sê dat die opstanding alreeds plaasgevind het. So wat het Hymeneus en Philetus gedoen? Hy het tussen die gelowiges ingegaan en vir hulle gesê die opstanding het al klaar plaasgevind. Die opstanding het nog nie plaasgevind nie. Ons weet hy het nou nog nie plaasgevind nie, né? Ek praat nie van Jesus se opstanding, ek praat oor die algemene opstanding van almal. Nee, dit het nog nie plaasgevind nie. So hy kom sê so besop vir Hymeneus en Philetus, hulle van die waarheid afdwaal deur te sê dat die opstanding alreeds plaasgevind het. Daarmee vernietig hulle die geloof van sommige, né? Want dit is nie waar nie, né? Dit is baie keer ek sê soos ou Dani wat nou gesê het ja, maar wat ook gesê die môre kom die wederkoms. Môre is die wederkoms. Nee, dit gebeur dit nie. Ons moet besop oor wat ons ook sê en baie keer van hierdie sogenaamde profete, liewe vriende, hulle is baie op Hymeneus en Philetus, want dit gaan eintlik maar oor me, né? Baie van hierdie sogenaamde profete, me, hulle versprei nonsens. Hulle het altyd 'n paar mense wat hulle glo. En op die ouene is dit nie waar is nie. Wat gebeur dan? Dan kalwe dit daai mense se geloof uit. Dit is wat hy hierso sê. Daarmee vernietig hulle die geloof van sommige. So hy sê hierso vir ons ook, maar die onheilige en sinlose praatjies moet julle vermy, want die wat dit versprei verval nog verder in goddeloosheid. En baie van hierdie dwaalleraars en hierdie dwaal mense en daai onthou het ander godsdienste uitgekom, het nonsens kom praat, né? Deel daarvan, dit is maar een van die groot goed is gnostiek. Ek dink is Life and Well vandag nog by ons waar hulle gesê het jy bid hierdie God, jy het hierdie goddelike saad in jou gnosis, die goddelike kennis, jou liggaam behoort aan 'n bose God, so wat jy met jou liggaam doen maak nie saak nie, solank jy net hierdie verhouding het met God. Jesus speel basies geen rol nie. Liewe vriende, en jy kan eintlik maar op die ouende doen net wat jy wil, né? Dit is nou, ek sê nie dis deel van hierdie, maar dit is maar deel van die konteks van al die dwaalleraars daai tyd, né? So besop vir hierdie mense kom sê hy so as in ons tyd ook kry jy mense, vriende, wat hierdie tipe van goeters baie keer verkondig. So my 5 sent volgende. Mag julle die liefde van God ervaar, sy genade ervaar en sy teenwoordigheid ervaar.